Daar is 'n idee wat vandag baie gewild is. Welkom by die Sepcast, die tuiste van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. Dis waar ons stories nie oor dieper kyk en saam ontdek hoe Jesus vandag werk. Jy hoor dit in films en gesprekke, selfs in sommige filosofieë. Die idee is eenvoudig. Wanneer ons sterf, verdwyn ons nie regtig nie. Ons word net deel van iets groters. Ons word deel van die natuur, deel van die energie van die heelal, deel van die sirkel van die lewe. Dit klink op die eerste oogopslag baie troostend. Maar as jy 'n bietjie langer daaroor dink, begin 'n interessante vraag opkom. Is dit regtig wat mense se harte verlang? Dink vir 'n oomblik aan die mense wat jy die meeste liefhet. Jou familie, jou kinders, jou vriende, die mense wat jou lewe betekenis gee. As iemand vir jou sou sê, moenie bekommerd wees oor die dood nie, jy sal steeds deel wees van die heelal. Sou dit jou werklik troos? Waarskynlik nie. Want die diepste begeerte van die menslike hart is nie net om voort te bestaan nie. Dit is om persoonlik voort te bestaan. Om steeds te kan lief hê, om steeds liefgehet te word, om steeds erken te word. Die Bybel beskryf hierdie hoop op 'n verrassende persoonlike manier. In 1 Johannes 3 vers 2 staan daar: geliefdes, nou is ons kinders van God, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie. Maar ons weet dat wanneer hy verskyn, ons aan hom gelyk sal wees. Let op hoe persoonlik hierdie taal is. Nie dat ons net in die toekoms oplos nie, nie dat ons net deel word van 'n anonieme energie nie, maar dat ons ons identiteit behou. Dit is een van die mees unieke aspekte van die Christelike hoop. Dit sê dat die toekoms nie net oor voortbestaan gaan nie, maar oor herstel, nie oor oplos nie, maar oor vernuwing. Met ander woorde, die storie van die wêreld beweeg nie na verdwyning nie, maar na vervulling. Dit beteken dat alles wat werklik waarde het, liefde, verhoudings, identiteit, nie uiteindelik verlore gaan nie. En dit verander hoe mense vandag leef. As die wêreld net 'n tydelike sirkel van energie is, dan maak dit uiteindelik nie soveel saak wat ons doen nie. Alles verdwyn tog weer. Maar as die storie van die wêreld beweeg na herstel en vernuwing, dan kry selfs klein dade van liefde 'n nuwe betekenis. Elke verhouding tel, elke daad van genade tel, elke oomblik waar ons mekaar dra tel, want dit is nie net tydelike dinge nie, hulle is tekens van die wêreld wat God besig is om te herstel. Dit is ook waarom gemeenskap so sentraal staan in die Christelike lewe. Ons ontdek hierdie hoop nie net alleen nie, ons ontdek dit saam deur mense wat saam leef, saam glo en saam leer om God se liefde prakties te leef. En dit is presies wat ons bedoel wanneer ons praat van die nommer 1 netwerk vir jou lewe. 'n Gemeenskap waar mense ontdek dat hulle lewens nie net deel is van 'n anonieme sirkel nie, maar deel van 'n groter storie waarin God elke persoon ken en herstel. Want uiteindelik verlang die menslike hart nie net om te bestaan nie. Dit verlang om persoonlik geken en vir ewig liefgehet te word. Wanneer ons dink dat hierdie lewe is al wat daar is, fokus ons maklik net op die onmiddellike dinge, druk, sukses of korttermyn probleme. Maar wanneer jy leef met 'n ewige perspektief, verander jou prioriteite. Vandag vra jouself, watter dinge in my lewe sal oor 10 jaar of selfs vir ewig saak maak? Begin meer tyd en energie in daardie dinge belê, verhoudings, geloof en mense se lewens. Begin dit en doen dit. Tot môre, mooi loop.